Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. En ja, ons gaan voort met Jesaja 42. Ons hoor nou woorde wat as u mooi gaan dink oor dit. Dink hoeveel keer hoor ek hierdie woorde? Ek het dit in Openbaring 'n paar keer gehoor, maar as ek nou terugdink Psalms 'n paar keer, veral Psalm 33 kan ek vinnig gaan dink. En skielik besef ek hoe baie in die Bybel staan hierdie woorde. En die woorde is dit wat ek nou lees in Jesaja 42 vers 10. Sing vir die Here 'n nuwe lied. Jo. Verskriklik baie plekke staan dit. Sing vir die Here 'n nuwe lied. Kom ons kyk wat sê Jesaja oor dit. Ons lees verder. Sing vir die Here 'n nuwe lied. Besing sy roem van die eilande, van die aarde af. Julle wat die see bevaar en alles wat in die see is, ook die eilande en hulle bewoners. Laat die woestyn en sy dorpe hulle stem verhef. Die gehuggies waar Kedar woon. Laat die inwoners van Sela jubel, hardop roep van die bergkruine af. Laat hulle aan die Here eer gee, sy roem op die eilande bekend maak. Die Here, soos 'n held trek hy uit. Soos 'n krygsman wakker hy die krygslus aan. Hy roep die krygskreet. Ja, hy skreeu die oorlogskreet uit. Aan sy vyande betoon hy homself as die Magtige. Sing 'n nuwe lied vir die Here. Het gaan nie daaroor dat dit heeltyd net 'n ander lied is nie. Nuwe lied beteken iets in my omstandighede het verander. Iets het my gedryf om weer 'n lied te skryf vir die Here. Hier het dit gegaan oor God se grootheid. Hy wat homself betoon staan hier as die Magtige. Natuurlik het hy dit nou gedoen toe hy vir Israel daar gered het uit Babylon uit en hulle teruggebring het na die land toe. Dalk moet jy vanoggend bietjie tyd maak. As jy nou klaar hierdie oordeenking geluister het, word 'n bietjie stil en dink, wat het ek in my lewe? Wat het ek beleef van God? Waar kan ek 'n nuwe lied vir hom sing? Amen. Here almagtige God, dankie dat ons altyd weer nuwe geleenthede gaan kry, nuwe ervarings beleef om 'n nuwe lied vir U te kan skryf en 'n nuwe lied te sing. Ja Here, gee dat ons nie sal vergeet om te sing nie. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, en terwyl ons dan nou praat van sing, onthou nou ons het vanaand 'n Pinkster bidtuur hier so in Wenen, vanaand 6:00, en een van die goed wat ons baie lekker gaan doen, is om sommer 'n paar haleluja liedere saam te sing. So, u is regtig baie welkom. Kom kuier saam met ons daar by die gemeentesentrum, vanaand 6:00 as jy kan. Mooi dag vir elkeen van u. Totsiens.